Goeiemôre en baie welkom by ver oggendse video-opname van ons reeks, ons Pinksterreeks, hoe gawe van die Heilige Gees. Die Heilige Gees self is ons gawe wat ons herdenk en vier in hierdie tyd. Hy er rus ons toe met vermoëns om te kan getuig oor wie Jesus is, om die kerk op te bou, koninkryk. En ons wil vandag 'n paar lyne net saamtrek. Ons het 'n paar dinge geleer die hele Bybel, Ou Testament en die Nuwe Testament. As sou so 'n paar fokus dinge kan uitlig weer vir ons. Ons het gelees in die Ou Testament uh, 'n hele klompie tekste na verwys al in Genesis hoe die Gees nog altyd aan die werk is as deel van die Drie-eenheid. En dan ek soos 35 en 36, hoe die Here vaardig hom spesifieke vaardighede kom gee aan Oholiab hulle om uh, te help met die maak en die versiering van die tabernakel ook aan die leiers wat daar is 70 leiers wat vir Moses moes bystaan ook in die ordening van die volk daar in die woestyn spesifieke ruimte waar hulle moes leer om weer God se mense te wees om in sy ritme te leef ons kyk na Joshua wat deur Moses gementor is ons kyk na leiers soos regters konings eh die psalms wat vol is van ja sang en profese en digkuns die spreuke boek is 'n wysheid natuurlik die profete boeke God opsels self eintlik 'n groot uh werk is van 'n gawe deur die Heilige Gees. So is 'n lang lys aan uitgesoekte mense in die Ou Testamentiese tyd. Profete, kom ons kyk net so vinnig na 'n lysie van tipes gawes. Ek dink dit is nie 'n volledige lys nie, maar dit is nog net 'n voorbeeld. Profete, profesië wat mense wat God se wil woordbekend maak, priesters, die intersessors, leiers soos konings en regters mense van geloof, besondere vertroue in die Here, Noag, Abraham, wonders, nê, nee. ek dink aan profete soos Elia Halle en Elisa. Eh uh, Samuel, dinge genesing, die gawes daarvan, ook 'n paar profete, a lering, nê, nee, daai teaching, mense te kan goed as leer. Ons sien dit ook uh, by Olieaphele daar in die woestyn. Mentos, dan kan Moses, 'n geweldige groot belangrike mentor. Jesaja as profeet was 'n groot mentor. Hy het 'n profeetes skool gehad. Digkuns. Nie net Dawid nie, nie dink aan Asaf en al die ander Koragiete wat geskryf het. Musiek, sang, gesigte wat gesien is. Daniël, Esegiël, nie die visioene. Visie van leierskap, krygers, daai dapper manne ook van Dawid, as dink aan Samson. En ander kreatiewes. Daar's 'n geweldige groot lys. En wat belangrik is vir ons in die Nuwe Testament is dat ons daar meer spesifieke lyse sien. En die belofte van Hoel 2 wat ons sien na in Johannes en nou dat waar word natuurlik op Pinksterdag in Handelinge 2. En wat aan elke gelowige gegee word. Romeine 12 het sewe gawes gelys, 1 Korintiërs 12 het nege gawes gelys. Efesiërs 4 net 5 en dan 1 Petrus 4 net 2. Interessant om dit te kan sien. Maar as dit geleer elke gemeente te konteks en die Heilige Gees het spesifieke gawes gegee vir daai konteks in tyd. En dan dat ons het genoem die issues was in daai tyd. Dit was nodig dat daai spesifieke gawes in daai tyd en konteks moet werk. Die lyste verskil ook met ander woorde dan. En dan die baie belangrike interessante opmerking dat net in Korinte spreektale gelys word en 'n issue was. Ons het ons na die agtergrond daarvan gekyk. So as ons kyk na die ooreenkomste wat ons sien, daar is nie iets soos 'n vasgestelde lys gawes in in die Bybel nie. Um ons moet wegbeweeg daarvan om te sê maar dit is al wat die Here kan doen. Dit is die gevaar, nê? God kan baie meer doen. En en daarom verskil dit ook van konteks tot konteks en wat nodig is in daai konteks. God gee gawes soos wat hy wil. Hy sien wat nodig is en enige tyding konteks en dan gaan dit altyd oor sy naam, so sy eer, tot verheerliking van God. Dit gaan oor sy koninkryk, dit gaan oor sy wil. En ons het ook by Dirkie van der Spy geleer, een van ons bronne of die bronne wat ek gebruik het vir hierdie reeks dat daar drie hoofgroepe was en ek dink ons kan dit eintlik op al hierdie hele Bybel van toepassing maak. Dit is nogal interessant hoe dit almal daarin pas in hierdie drie hoofgroepe. Of in die, die Ou Testament of watter groepe in die Nuwe Testament of Lys dit is. Daar's gawes wat ons iets laat weet genes, wysheid, inligting, informasie, daar is gawes wat ons iets laat sê, verkondiging, of wat nou praat of 'n gebed is, of 'n digkuns is, of 'n lied is. Daar is gawes wat iets laat doen, vaardighede. Dink aan baie vaardighede wat dit was, wonderwerke, genesings. Goed, so dit help ja ons om iets te verstaan. Bly belangrik, God gee die gawes sodat hy wil en daarom kan vandag nog nuwe gawes gegee word wat voorheen nooit bestaan het nie. Kan ek gou gou vinnig aan 'n paar dink. Miskien kan ek jou nou rigting help. Ons lewe nou in 'n tyd van isolasie. Dink net watter gawes kom nou uit, watter kreatiwiteit kom uit veral in gemeenskaplike kontekste. Ehm um, selfs hierdie digitale mediums, mense wat met sekere vaardighede dinge kan doen en kan help en nuwe spanne vorm en kommunikasie vorm. So dit is nogal fons dinge wat is wat is raak sien in hierdie tyd en wat die mens moet waardeer en die Here die eer moet gee voor. Dit is dis regtig net genade dat die Here vir soveel gelowiges in hierdie tyd kan deur gawes help om te groei, om koerste kan behou, mekaar te versorg en te kan bedien. Ek sien dit in hierdie tyd hoe baie gawes in ons gemeente tot uiting kom. Die gawes van diens en vrygewigheid en sorg, nê, nee, hoe dit uitkom. Die vrug van die Gees wat blom in hierdie tyd. En dit is mense gaan soek na die teenwoordigheid van die Heilige Gees in mens se lewens moet ons altyd heel eers kyk na die vrug, die eienskappe van die vrug, die karaktereienskappe van God nê. Nee, God se vrug in mense se lewens. Liefde, vrede, vreugde, geduld, dit ons het daai in daai reeks albei stil gestaan. En dit help om die gawes na regte laat kom. So daarom is dit vir ons uiters belangrik om te onthou dat gebedte 'n geweldige belangrike rol speel. Veral as ons uit die Nuwe Testamentiese konteks kyk en dat Jesus sy opdrag gee: gaan en wag tot die uitstorting van die Heilige Gees, gaan bid, gaan wees in afwagting en afhanklikheid. Wees leerbaar en bereikbaar. Ek dink vandag is dit so belangrik om te sê: "Here, ek wil vir u bereikbaar wees." Dit gaan nie oor myself nie, dit gaan oor dat ek moet oulik lyk of jy of watter ander gelowige of gemeente of kerk of groep nie. Dit gaan oor God se koninkryk. En dit is altyd belangrik. Daar is daar is kursusse en luister ons gaan nog daarby kom in die toekoms wanneer ons terug nou 'n tipe normaal toe gaan terugkeer gaan ons weer sukkel rond hê sê maar ek dink wat belangrik bly en dit is oral belangrik is om dit vir mekaar te bevestig en deur aktiewe betrokkenheid ook jou gawe te ontdek. En onthou betrokkenheid tel nie vir ons en vir al ons ons gemeentekontekst net in 'n ruimte van georganiseerdheid nie. Aan die ander sy die Here se gawe werk nie net as jy in 'n ampt in die kerk dien of as daar epe 'n kommissie of 'n komitee of 'n bediening is nie. Jou gawe lê vir elke dag uit. Oral waar jy gaan En ja, ons skep ruimtes in gemeentekontekste oral's in die wêreld waar deurgawes ook kan uitrol in diens van die Here en sy koninkryk. So dit is ook belangrik, maar jy, ons kan nie sit en wag op ons hande nie. So elkeen wat in hierdie tyd ook hulle gawes laat laat deurrol, of dit nou in jou in jou in jou, jou leiding en jou kind is, wanneer jy nou met homeschool in hierdie tyd, of wanneer jy dalk uh, vrygewig moet wees of in jou vriendelikheid mense moet bedien en hoflik en gasvry is, hoekomal jy die Here se woord bring en getuig. Die gesindheid is verskriklik belangrik. Uh elkeen van hierdie skrywers in die Nuwe Testament praat ook oor hierdie gesindheid. As ons kyk na Romeine en dan as Paulus opvolg, dit is vir my verskriklik belangrik. Die teks self staan nie tiena in 'n ruimtelike konteks in tyd en plek nie. Die teks staan ook in 'n konteks binne in die teks. So lees wyer as net daai skrifgedeeltes in Romeine, Korintiërs, Efesiërs en Petrus. Kyk 'n bietjie wat staan direk na vers 8 in Romeine 12. Dan fokus Paulus op die liefde, die gesindheid waarin hierdie gawes gebruik moet word. Moenie vergeet dat 1 Korintiërs 13 die geskik een van die groot mees aangehaalde tekste oor liefde is. 1 Korintiërs 13, dit volg op die lysie van gawes in 1 Korintiërs 12. Hoekom sê Paulus sê al sou ek in die tale van engele kan praat maar ek het nie liefde nie al sou ek die woord verkondig maar ek het nie liefde nie dan beteken ek niks ek het soos 'n dowe stuk metaal geraak hy verwys dan spesifiek na die gawes uh, ek sal nou net na hoofstuk 14 toe terugkom want dit mens moet nou lees Efesiërs 4 het ons ook gesien die gesindheid waarin dit is en 1 Petrus 4 uh, dieselfde die gesindheid van liefde nê nee, en omgee en diensbaarheid So, belangrike gesinhede wat is opgetel het. Liefde, Romeine praat van nederigheid. Jy moet in nederigheid wees, genade. Diens is paar keer onderstreep. En die hoof klem dit gaan oor Christus wat die hoof is van die kerk en ons is sy liggaam. Dit is hoe ons wil toe rus sodat ons as liggaam as 'n eenheid kan funksioneer. Die gawes dit is die rol ook daarvoor in hierdie tekste. Bly uiters belangrik dat het altyd gaan oor die getuienis van die woord en die woord is Jesus. As jy dink aan woord, moet jy altyd weet Jesus begin daarby. As jy dink aan God se plan, begin by Jesus. As jy dink aan God se wil, begin by Jesus. Handelinge 1 vers 8 sê Jesus, julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom om my getuies te wees. gaan altyd oor Jesus. Deen Korintiërs 14 het gesê ek sal na terugkom, praat oor die verkondiging van die evangelie. Onthou Paulus sê in uh, 1 Korintiërs 12 af en sy lui sê hy lê julle toe op die beste genadegawe. En uh, dan volg ons ons eie gewilde afleiding daarvan. Maar as gaan lees 'n bietjie en as hy by hoofstuk 14 kom, dan gaan hy eintlik vir hom oor die belangrikste van die verkondiging van die evangelie en hoe dit in orde moet gebeur. Hulle moet nie wanorde hê nie. Groot belangrike dinge wat mense baie keer mislees. Uh so ook die van 1 Petrus 4. Daai liefde en diens wat jy eens in God se diens en nie andersom. God is nie in ons diens nie. Ons kan nie hom hier in gebed nie. So dit is 'n paar fokuspunte vir ons wat uh, onthou wat ek regtig wil bid dat ons dit sal onthou en sal koester ook in hierdie tyd. Net so vinnige blik op Sondag. Wat lê vir ons voor Sondag? Ehm um, as ons na Sondag toe kan beweeg, ons gaan 'n nagmaal hê, ons vier in Pinkstertyd en eh uh, Sondag is Pinkster, die uitstorting van die Heilige Gees herdenking en ons vier natuurlik in hierdie tyd met ons nagmaal in gebedtyd wat ons gaan hê. En ek wil vra dat ons 'n bietjie sal voorberei. Uh ons het soos dominees ook gesels oor ons kreatiewe uh, boeties en sissies oral in ons ring. En kyk 'n bietjie hoe dit Wessewilse gemeente ook onlangs nagmaal gehad. Hulle het vir ons foto's gestuur. Kyk na hierdie kreatiwiteit. So berei vir jou 'n plekkie of 'n hoekie voor in jou huis. Of jy nou enkel is en of jy 'n gesin is, maak vir jou 'n ruimte Skief jy daar 'n ruimte waar jy regtig voor die Here kan stil wees. Met ander woorde 'n area vir fokus op wie God is. Ennou hierdie hierdie tekens van die nagmaal is vir ons net 'n simbool wat teenwoordig is. Dit is 'n verkondigingsmedium as ek dit nou in groot woorde kan sê wat vir ons iets sê oor wat Jesus vir ons kom doen. Dit God se reddingswerk en dit voortkomste deur die Heilige Gees. En ja, dis die Heilige Gees wat die betekenis en die waarheid van hierdie tekens aan ons bevestig. Daarom noem ons dit 'n sakrament. Sakraal of sakrament beteken iets wat heilig is, afgesonder is vir God. En dit is vir ons se heilige oomblik. En ons wil nie daaraan tekort doen wanneer ons dit ook saam vier en waarin ek ons gaan begelei in die liturgie. So dit is ons ons fokus daarvoor vir Sondag. En om regtig ook in gebed en afwagting twee, is daar gaan 'n paar gebedsonderwerpe wees. Bid ook vir ons intussen as ons uh, saam bid uh vir leiding en dat die Here ons sal lei ook as as leiers vir hoe die pad vorentoe gaan. Lekker ek gaan dan nog ietsie verder oor sê, maar kom ons bid saam. Here, dankie vir die grootheid en die guns en die genade. Dankie vir die oomblikke wat ons saam kan hê. Als as dit fisies bymekaar nie, here deur 'n medium wat u daarstel wat 'n uh, gawe en geskenk uit u hand uit is, dat ons dit kan gebruik om oor digitale netwerke saam te kan u woord hoor en te kan bestudeer. Dit is 'n ongelooflike voorreg. Ons prys en eer u. Mag ons daar daardeur opgebou word. Here, mag ons bruikbaar wees, mag ons groei in ons gawe en ontwikkel. So dis wat jy ons verder ook voorom hier en in 'n sluip hiering. Maar ons is in afwagting en deernis. Jy raai ons sien uit na ja, dinge wat begin kan uh, terugkeer na 'n ritme wat ons dalk gewoond is. Dit gaan anders te wees en dalk vreemd wees vir ons. Wat gee vir ons daarvoor kapasiteit? Ons dink dalk aan eredienste wat voorlê, totaal anders en buite die karakter wat ons het en dit gaan moeilik wees vir ons. So ja, ons om te vertering hierdie goeie en om verantwoordelik op die regte maniere stap vir stap dinge te doen. Asseblief, Here, help ons daarmee. Ons is ons is ook bang daarvoor en hoe ons gaan reageer. U u weet dat die regulasies is en ons wil gehoorsaamig wees as mense wat veilig wil wees en met deernis mekaar ook wil beskerm en verantwoordelik wil wees ook in hierdie tyd. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. So, uh as ons net vir vinnig kyk na wat vir ons voor lê Sondag, as ons daar gaan saam Uh bid ook uh, in, in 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 ons digitale kontekste dan on na ons dis Pinksterfees is nagmaal dis 'n da van gebed maar bid ook vir die nuwe bedieningsuitdagings. Ons het as gemeenteraad vanaand vinnig 'n Zoom vergadering en ons gaan gesels oor hoe ons dit ook gaan uitrol. Daar's geweldig baie uitdagings wat vir ons voor lê en ek wil vrae dit regtig vir ons sal intree uh ook in hierdie tyd. Ehm um, dinge baie mense keer mense opgewone voor en uh, ons is opgewonde om om 'n tipe eredienste te hê wat ons voel omdat dit is nie die normale erediens wat ons gehad het vroeër 3-4 maande gelede nie. Dit gaan anders wees en dit gaan dalk ongemaklik wees en ons wil daarom 'n stapsgewys vir u regtig daarin begelei. So om heel eerste gaan dit ons deernis gaan oor die die mense wat die broosste is en die kwesbaarste is en daar moet ons veilige keuses maak. So die die lys van regulasies is nou ver oggend gepubliseer en ons gaan rustig daarna kyk en dit is dit is drie bladsye langs se regulasies en dit is taaf. So bid vir ons regtig vir wysheid ook wat dit nou betref. Ons geself sonder weer verder mag deere vir jou seën. Ook in hierdie naweek in jou saamwees met jou gesin, ook in afwagting. Amen.